Goed, julle, die volgende gedeelte is naar die KC-waarde. Deel is van ons ewewig, wat het de Châteliers'se beginsel gedoen. Maar nou gaan ons met die KC-waarde uitwerk wat ook vir ons gaan sê wat met die ewewig gebeur en of die voorwaarts of die terugwaartse reaksie bevoordeel word. Nou, in die begin daar is vir ons die definitie van die KC-waarde. Dit dui 'n verhouding aan. So baie belangrik, verhouding, so hy het nie 'n eenheid nie. So verhouding tussen die produkte en die reaktante se konsentrasies by ewewig. Belangrike konsepte hier wat jy moet weet, dat dit 'n verhouding is, so ons gaan deel en dis die konsentrasies van die produkte en die reaktante. So uit daai definisie uitkry ons dan die formule. KC is gelyk aan die konsentrasie van die produk, die een produk maal met die konsentrasie van die ander produk gedeel deur die konsentrasie van die een reaktant maal met die konsentrasie van die ander reaktant. Baie belangrik fout wat julle baie keer maak is omdat reaktante voor die pyltjie staan, eers te staan, is ons geneig om reaktante partykeer bo te skryf. So konsentreer mooi dat jy dit reg kry en onthou asseblief ons vervang niks anderste as konsentrasie daarin. Later as ons nou by die groot KC-waarde berekeninge kom, gaan hulle jou vang, hulle gaan vir jou die mol gee, hulle gaan vir jou die massa gee, maar jy kan nie dit in vervang nie, ons soek die konsentrasie wat ons wil vervang by ewewig. Hulle gaan op 'n partykeer vir jou sê, jy begin met soveel mol, byvoorbeeld stikstof, maar dan op die ou end wil ons die mol hoeveelheid by ewewig hê, om die konsentrasie by ewewig te vervang, want al wat jy in jou KC-vergelyking kan invervang, is die konsentrasie van daai stowwe by ewewig. En onthou werk ons konsentrasie uit, konsentrasie klein lettertjie C, mol gedeel deur volume, volume moet in kubieke desimeter wees. Goed, nou as ons die KC-waarde uitgewerk het met ons sommetjies, gaan daai KC-waarde vir ons iets beteken. As jou KC-waarde se antwoord op 1 uitkom, beteken dit ewewig is ingestel, wat beteken voorwaartse terugwaartse reaksie vind teen dieselfde tempo plaas en die konsentrasies van die produkte en die reaktante bly konstant. Nie dieselfde nie, dit bly konstant. Dan as jou KC-waarde groter is as 1, beteken dit jou voorwaartse reaksie word bevoordeel, ewewig skuif na regs. Die konsentrasie van die produkte verhoog, konsentrasie van die reaktante verlaag. Andersom, as die KC-waarde kleiner is as 1, terugwaartse reaksie word bevoordeel, ewewig skuif na links, reaktante se konsentrasie verhoog en die produkte se konsentrasies verlaag. Nou is die eerste stapie van hierdie konsentrasies van hierdie KC-waarde is baie belangrik. En dis dat jy jou formule reg moet gaan skryf. En onthou, dis jou eerste stapie in 'n hele paar berekeninge. En as jy jou eerste stapie wat jy jou vergelyking moet skryf, gaan verkeerd skryf, gaan jy baie punte verloor. Nou daar het ek weer 'n hipotetiese voorbeeld sonder 'n vergelykingkie. A plus B gee vir ons C plus D. Nou, jy het weer daai syfers vooraan, daai 2's en die 3 beteken dat dit ons mol verhouding is. En nou, jy moet in elke vergelyking, jy gaan anders te lyk, elke vergelyking moet jou eie KC-waarde formule gaan skryf. En dis wat ons nou vandag gaan oefen. So jou KC-waarde is gelyk aan die konsentrasie, onthou ons begin by ons produkte, die konsentrasie van C, maar kyk mooi, die mol hoeveelheid wat vooraan staan word 'n eksponent. Maal met die konsentrasie D, en onthou daar's 'n spook een, so ons skryf nie daai 1 nie. Gedeel deur, nou gaan ons na die reaktante toe, die konsentrasie van stof A en daar's 'n 2 vooraan, 2 mol word 'n eksponent daar. Maal met die ander reaktant B, spook 1, so hy bly net so. Baie belangrike dingetjie wat bykom. Die fases wat bygeskryf is, is baie belangrik. Gasse en in oplossing aqua, AQ, is deel van ons KC-waarde. Maar sodra jy 'n vaste stof, 'n solid of 'n liquid kry, word hy vervang met die waarde 1. En nie konsentrasie 1 nie, dis 'n konstante waarde, so jy vervang hom net met 1. As hy nou onder die lyn is, gaan hy regtig saak maak nie, maar as hy bo die lyn is, moet jy hom skryf en dan gee hy vir jou 'n breuk.
Kom eens kijken, ga je langzaam door. Dat is een oefening wat je dan nou moet doen. Maar ik wil net gaan vir jou die eerste enekie saam met jou doen. Daar is die vergelijking, jy kom uit jou hoofstuk van kunstmeststoffe. Stikstof plus waterstof geef ons ammoniak. So as ons nou die KC waarde formule wil gaan skryf, KC waarde is gelijk aan, onthou ons begin by die producte, so dis die concentratie NH3, daar is 2 mol hoeveelheid daar, so hy word 'n exponent. Daar is geen ander product nie, so ons los hom net so, dan gaan ons naar die reactante toe, stikstof, dat is spook 1 bly so, waterstof, en dan die mol hoeveelheid van 3 word die exponent. En dit is dan ons formule om die KC waarde uit te werken. Dan vanmorgen af gaan ons nou klomberekeningen doen, om dan nou hierdie waardes te kan uitwerken en vervang, en jou KC waarde dan nou uit te werken.